Hallo julle, so vandag praat ek oor die Here meet vir jou net daar wat jy is. So dit maak nie saak vandag waar jy jouself bevind nie. Die genade van die Here is genoeg vir jou. Dit maak nie saak vandag in hoe vasgevang jy is in jou sonde nie. Die genade van die Here is genoeg vir jou. Come on now, man. Hoe groot en wonderbaar is dit nie? Dit maak nie saak wat mense van jou dink nie, hoe mense vir jou buite sien nie, waar mense vir jou sit nie. Die genade van die Here is genoeg vir jou. Die Here meet vir jou net daar wat jy is. So net daar wat jy is, net daar wat jy sit of wat jy staan of wat jy luister na my stem vandag. Die genade van die Here is vir jou genoeg, man. Ek praat saam met jou. Die genade van die Here is vir jou genoeg. Hy meet vir jou net daar wat jy is. Jy nie die pragt en pralie, jy nie die perfekte visie. Jy nie die perfekte visie om 'n verhouding met die Here te hê, want al is 'n verhouding met die Here, sy is nie perfek nie. Sy is nie perfek nie. Die genade van die Here is vir jou genoeg. So dit maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Dit maak nie saak wat jy nou dink van jouself nie. Die genade van die Here is vir jou genoeg. Ek weet nie wat 'n prent die wêreld daar buite skep vir jou nie. Dat jy miskien nie goed genoeg voel om 'n stap met die Here te hê, om 'n verhouding met die Here te hê, om die Here te experience. Die vyand try alles om vir jou weg te hou van die Here af. So dit maak nie saak wie wat dink en wie wat sê nie en wat die vyand se agenda is nie. Die genade van die Here is vir jou genoeg. Die Here is te goed, man. Die Here is te groot, man, om nog vir hom te doubt. Die vyand gaan kom. Hy gaan try. Hy gaan jou test. Hy gaan jou pootjie. Maar die genade van die Here is vir jou genoeg. So daar wat jy sê, come on now, man. Kom en experience die hand van die Here. Die guns van die Here. Die Here restore jou hele lewe. As jy iemand wat vir iets doen, praat hulle van. Dan moet jy jou moet hy ding dat hy voel jy het moet vir iemand iets doen, want hulle het iets vir jou gedoen. Die Here restore jou hele lewe. Verander jou mindset. He renew your mind. Hy verander jou hele lewe. Jy dink nie meer dieselfde nie, jy praat nie meer dieselfde nie, jy stap nie meer dieselfde nie, jy is nie meer dieselfde nie, maar jy streef om na beter te doen elke dag. Jy is nie perfek nie, ek is nie perfek nie, die pastoor is nie perfek nie, die apostels is nie perfek nie, die bishops is nie perfek nie, die leaders is nie perfek nie. Wie ook al jy dink, wie vir jou die prentjie daar buite skep, dan sy is perfek. Ons is nie perfek nie. Daarom moet ons die Here se aangesig soek om ons te dra dag by dag. Meditate op sy woord. Staan op sy woord. Sy wil hoor van die Here af. Sy wil die werk van die Here doen. Maar sy voel vasgevang. Sy weet wat sy kan doen vir die Here, maar sy voel vasgevang. Sy voel bang wat mense gaan dink. Sy voel bang want mense daar klaar die prent van jou in hulle koppe oor jou. Die genade van die Here is vir jou genoeg, man. Come on now. Come on now. Ja, het maak nie saak wat hulle dink nie, kom.